Man het nog tijd om te spelen. Ik heb niet meer tijd om te spelen, bro. Wat is die van Pero? Dankelijk aan Oafat, manschappen niet Pero. Koop op mij die boodschap, stiek uit met mijn real ones. Los het, laat ik voorstap. Die mannen, ik te bang voor die lighties, laat ik Oafat. Wat is die van Pero? Dankelijk aan Oafat, manschappen niet Pero. Koop op mij die boodschap, stiek uit met mijn real ones. Los het, laat ik voorstap. Die mannen, ik te bang voor die lighties, laat ik Oafat. Oké, moet maar nou die lighties wijs, hoe was het in die oudtijds? Mannen moet gesak het om te wijs, hulle was goud sy. Ik moet lang gewag het, julle denk dinge gebeur goudkuis. So na showcase, ek nap al die lighties uit. Lee in een mas, van hulle mense my te veel is hulle fans van laks. Moet jy seker sy in my plek is, mannen sou vensters pas. Van hulle mense my te veel is hulle fans van laks. Come on, bitter as 'n pikke wyn. Wow, lekker klink ek. Promo kan 'n fietsie gekry het, maar hy te stinkbek. Die mannen weet ek's intimidating net by die instep. Hoor ek het die lighties, my huis is gemaak en dink net, hoe moet hulle